merk gou vinnig. By nommer 1. En ek trek nou nie al die sirkeltjies weer oor nie. When I see you guys struggle with a specific one, then we'll stick there en dan sal ek hom gou vir jou teken, né? Okay, by nommer 1 sou jy gesien het, onthou middelpuntshoek is mos 2 keer dit wat by omtrekshoek is. So x gaan wees 72 gedeel deur 2, né? Wat vir my gee 36 degrees. Okay, jy kon natuurlik dadelik net geskiep het en gesê het x is 36 grade. My rede, midpoint angle is 2 times circumference angle. Ja. Can you say 2x equals to 72? Yes, you could have said that too. Ja, good. Okay, goed. Enige vrae by nommer 1? Hoor jy oukies, omdat hierdie nuut is, né? Please don't let me go on if you're a bit unsure about something. Rather ask, né? Want glo vir my, sirkelmeetkunde kan nogals vir jou probleem raak as jy hom nie van die begin af lekker vang. Alright. So stop my eerder. Right, number 2. So x will be 2 times, of kom ek maak 'n hakie, of skryf dit net mooi. 2 times the 26. Right. Met ander woorde, x gaan wees 52. Rede, middelpuntshoek is gelyk aan 2 keer omtrekshoek. Ja. Nou, in this case, where ek dink ek het dit al vir julle gesê, né? Hulle gee vir jou by meetkunde, it's one of two ways, né? En dis nooit, jy kan nie sê vir hierdie vraag gaan dit altyd so wees nie, né? It's either you get a mark for the answer and then a mark for the reason. So sien jy daar's 2 punte, né? Of hulle gee vir jou 1 punt vir al 2 daai. Met ander woorde, die sleg ding is met meetkunde, en that's why I say please make sure that you on top of it the whole time, né? Want as jy hier sê maar gesê dit is 52, but your reason was wrong, dan kry jy 0. Al was jou hoekie reg, verstaan julle? So jy kan by meetkunde as jy verloor jy groot. Okay. And then another thing is, if they gave a mark here and a mark for the reason, né? As jou hoek verkeerd is, want dis mos waar ons begin merk, né? If your angle is wrong, even though the reason is right, I can't give you that reason, that mark for the reason. Okay, want as die hoek verkeerd is, dan gaan jou rede ook verkeerd wees. Okay, so dis kom ek sê, as jy verloor jy groot, so maak seker jy is 100% by. Okay, number 3. By nommer 3, wou ek gehad het jy met heel eerste vir my sien, dat die hoekie by C gaan ook wees 50 grade, né? Because OA and OC are radiuses. Sien julle dit? Né? So ek gaan sê, kom ons sê OA, jy hoef nie alles te geskryf het nie, is gelyk aan OC, hulle is radiusse, ja, dan sê ek hoekie OCA is gelyk aan 50 grade, and that would be angles opposite equal sides, hoeke teenoor gelyke sye, en nou dat ek hom het, kan ek sê AOC, meaning that midpoint angle, nee, would then be 80. And that I got from angles of a triangle, hoeke van 'n driehoek. En nou dat ek my middelpuntshoek het, kan ek sê my omtrekshoek gaan dan nou wees 40. En die rede daar, midpoint angle is 2 times circumference angle.
Okay, enige vrae? Goed, kan ek skip? Gaan op wie skryf nog? Of toe maar, ek kan nog nommer 4 hier onder indruk gou gesien ek. Number 4, my midpoint angle was 78. So x would be 35 plus 4, 9. Kyk nou. Middelpunt soek is gelyk aan 2 keer omtrek soek. Goed, ja. Kyk hier kon hulle nou, let's say between 3 and 4. Wanneer jy toets skryf, kyk natuurlik ook na jou punte toekenning. Nee, dat jy, sorry, die ding is nog gesilence. Dat jy kan sien hoe baie jy moet uitskryf ook, maar eintlik in die algemeen by meetkunde, as jy iets sien, skryf hom vir my, want is gewoonlik jy kry 'n punt vir elk. Hoekom ek nou gesê 3 is, hulle kon vir daai hele lyntjie daar vir jou punt gee, vir hierdie hele lyntjie punt, vir daai hele lyntjie punt. Nee. Right, kan ek maar skip? Number 5. Kom, x gaan wees 90 grade. Okay, en hier kon jy nou of gesê het angle in a semicircle. Is daar van julle wat hom gesê het? Okay, ja. Jy kon gesê het angle in semicircle of jy kon gesê het middelpunt soek is gelyk aan 2 keer omtrek soek, né? Want dis mos maar presies dieselfde ding. Midpoint angle. Ek gaan nou net hier skryf angle in hoek in semicircle. Okay. Weet julle hoekom ek sê hoek in semicircle? Do you guys know why? Okay, do you remember that last time I said if, okay, that's midpoint, nee? As ek die middellyn het, en daar lê 'n driehoek op daai middellyn, meaning that's my triangle, then this will be a 90 degrees angle, nee? Another way of seeing it, that whole thing will be my midpoint angle, which is 180 degrees, and that's why this will be 90 degrees. Okay. Maar onthou ek het veel verder af op die bladsy gewys. Ek vra dat jy asseblief 'n afwesigheidsstrokie sal instuur vir die klas wat jy nou by u het. Nie almal gaan vandag hulle registerklasse sit nie. So afwesigheidsstrokies vir die klas wat jy nou by u het asseblief. Dankie. Dis 'n bietjie onmoontlik vir julle nou. Armando, kom jy na die kantoor asseblief onmiddellik? Ek sal net nou boodskappe stuur, so right. Ja, so op hierdie bladsy van julle, on this page, I showed you guys second line right in the middle. Whenever you have a triangle lying on the diameter of that circle, as hy op die middellyn lê, dan weet jy daai omtreksoekie gaan altyd wees 90 grade. Okay, en dan is my rede, hoek in semicircle, angle in semicircle. Right. Ek dink van 'n kort stap wat jy kon gevat het. Okay, at number 6, we first need that midpoint angle, né? So, we know that OA and OB are radii, so ek kan gaan sê OAB gaan ook wees 30 grade. Hoeke teenoor gelyke sye. Because that was an isosceles triangle, né? Okay, and then I can work out my midpoint angle, so AOB will then be 120 degrees. Hoe het ek dit geweet? Want dit was mos hoeke van 'n driehoek, nee. Ek het al twee hoekies gehad, ek het die derde hoekie gaan uitwerk, wat nou my middelpunt soek is. And then that midpoint angle will be 2 times what my circumference angle, the x is. So x will be 60.
En my rede, midpoint angle 2 times circumference angle. Middelpunthoek 2 keer omtrekshoek. Goed, nommer 7. Ja. Number 6, as a kind of CBO minus 60 degrees. What, CBO is 60, and then your reason was angle in semicircle. Okay, good, yeah. And then I say that OB and OC are the intersections of the same line. Wait, O, B, en, oh yes, good, you could have done that as well. Mooi. Kyk gou wat het hy gedoen. Julle gaan sommer gou soveel teken. Baie lelik. Okay, so hy het gesê, because this was on the diameter, he knew that that angle will be 90 degrees. Nee? En dis mos nou hoeke in semicircle. That was 30, so automatically this will become 60. Nee. And then next, he looked at that triangle and said, OC and OB are both radiuses, so that's an isosceles triangle. It's 'n gelykbenige driehoek. En dis hoe hy geweet het hierdie gaan wees 60. Okay, so hy sou ook nog steeds volpunte gekry het vir daai antwoord. Ja, en dit is hoekom jou rede so belangrik is, want dis al hoe ek weet hoe jy gedink het. Okay, right, number 7. By nommer 7, gee hulle vir my middelpuntshoek, wat 60 is. Okay, maar nou, ek gaan nou sê BOC, gaan wees 120 grade, of nee. Jy kon dit gesê het, nee? Maar ek dink wat hulle hier wil hê, is hulle wil hê jy moet die omtrekshoekie by C kry, en dan sê B en C gaan gelyk wees. So kom, daar is 'n korter paadjie. Kom ons doen liewers hom. Okay, so BCA. So BCA gaan wees 30 grade, because it was midpoint angle 2 times circumference angle. Okay, en nou gaan ek sê X is dan ook 30 grade, want daar is mos 'n gelykbenige driehoekie. Nee. Okay, so jy kan sê angles opposite equal sides. Ek gaan net noem ook dat OB en OC is radiusse. Dat hulle weet hoekom ek sê gelykbenige driehoek. Any questions there? Is daar iemand wat eers gou gaan uitwerk het hoeke op 'n reguit lyn? En het jy dit gedoen, nee? Okay, so jy het begin soos wat ek nou nog sê het, BOC is 120. Dit was hoeke op 'n reguit lyn, en toe sê jy B gaan wees 30, want is binne hoeke van 'n driehoek. Nee. Good. You could have done that as well. Right, number 8. Kyk gou nou wat doen ek, nee? Ek hou nie daarvan om so na hom te kyk nie, so I turn my page. Onthou ek het vir jou gesê, jy kan in die toets dit doen, nee? Okay, so if I turn my page, you will see that I've got midpoint angle is at O, and then it forms circumference angle, which is 50. Nee. Dan kan jy ook gaan daai selfde omtrekshoekie kry by D. So X gaan wees hoeveel? It's also 50. Nee. Do you guys agree? Sien julle hom of moet ek teken? Steek hand op, wie wil ek moet teken en verduidelik? Okay.
Okay, Michelle, kyk gou hier. Right, so, daar was 50. Nee? So, as jy gaan kyk na middelpuntshoek, omtrekshoek, nee? Dan beteken dit, dat hierdie hoekie hier moet mos wees 100. Maak dit sin? Nee. Okay, because midpoint angle is 2 times what that circumference angle is. Now, I'm still using this midpoint angle, but now I'm using that circumference angle. Sien jy? En dit is hoekom daai x dan ook gaan wees 50 grade. Because again, that would be half of the 100. So, hierdie x, nee. Daai x is dan 50. Jy reg? Anyone else? Goed. Ek gaan hom hier onder inkry, so ek gaan sommer hier indruk. By number 9. Okay, middelpuntshoek is mos 2 keer by omtrekshoek. So I'm going to say x plus 34 will be equal to 2 times that circumference angle. Maak dit sin vir almal? Nee? Rede bly dieselfde. So wat ek hier wil hê jy moet sien, kom ek maak hom net 'n ander kleur. Kom net daai 2 vir jou 'n ander kleur maak, dan gaan jy dit beter sien. 2 keer daai middelpunthoek. Okay, en nou kan ek gaan gewoonweg oplos. As ek die x een kant toe vat, dan gaan ek hê x is gelyk aan 34 grade. Alright. Any questions? Okay, kan ek maar gou skep? Wie skryf nog hier? Okay. Tell me when you're done. You sure? Hands up, who's still copying? Okay, die laaste enetjie, weet nie, dalk was julle lekker skerp geweest, but this might have been a bit of a okay, goed. Zie je. Kijk, gou hier. Right, so does everyone see that from C and A, it forms midpoint angle? Nee. Okay, nou as ek weer van C en A afgaan, kyk gou vorm my 'n omtrekshoekie. Do you guys see that? Okay, so I'm going to start off by saying that CBA gaan wees 20. Excuse. Middelpunthoek is 2 keer omtrekshoek. Kom. Okay, so nou weet ek dat daai is 20. Now, I want you guys to see that they were also giving us parallel lines. Hulle het ook vir my parallelle lyne gegee, né? Nou, as jy parallelle lyne sien, there's 3 things that we go look for. A F, a U, or a Z. Nee, en kyk gou hierso. Sien julle daai Z? So X gaan wees
20. Nee. Right, so I'm going to say x will therefore be 20 degrees. En jou rede is verwisselend. Sorry. Verwisselend of English people, alternate angles. And we've got to state our parallel line. So OC is perpendicular to AB. Nou as jy nie daai parallelle lyne gee nie, kry jy nie punt vir die rede nie, né? Okay. Any questions? Goed. Dis dan nou die twee stellings wat ek wil hê jy moet vir my ken. So ver, né? Now it's easy when I give it to you separately and you know you're basically going to use this specific rule or theorem. Maar nou wil ek om vir jou begin meng. Okay, so I'm going to hand out the page where it's a bit mixed. So jy moet nou albei daai stellings vir my kan gebruik, né? Ek wil net gou ietsie sien. Kan ek net gou vir julle wat ek sien nou hier's enetjie by. I want to quickly talk about second line, the one on the right hand side. So enetjie heel regs. Angles in same segment. Onthou julle ons het nou gepraat oor segment, né? Oopsie. Okay. So, basically what this theorem tells us is if I start, as ek van A, B afgaan, né? Ek begin by A en ek trek 'n omtrekshoekie. Begin by B, omtrekshoekie, né? So van A, B af, het ek nou 'n omtrekshoekie getrek. Let's call that X. Né? Now, angles in the same segment means that if I stick to AB, I can draw any other circumference angle. Jy het hom eintlik nou hierso gesien. By die enetjie. The one here at the bottom. Because the midpoint angle would be the same for both of them, was daai omtrekshoekies mos dieselfde, né? Nee? So wat ek dan vir hierdie volgende reël doen, is ons haal daai middelpunthoekie uit. En dan, dis dieselfde, ek het net nie vir die middelpunt gewys nie. My twee omtrekshoekies gaan dieselfde wees. My circumference angles would be the same. Nee. So this is basically what this rule is in a nutshell. It tells me that if I stick to AB and I draw a line over there, sien jy daai omtrekshoekie? Hy gaan ook wees X. Okay, let's draw another one. From AB, let's draw a funny one hierso. Nog steeds omtrekshoek. That would also be X. Maak dit vir julle sin? So al wat ek eintlik hier uitgehaal het, is daai middelpunt gedeeltetjie. Nee, hoekom skud jou kop? Maak dit nie sin nie. Is jy reg? Ja.
All I actually did is I took out the midpoint one. No. So if I told you that one of these was 70, then your assumption could be that the other two would also be 70. And your rule would then be angles in same segment. Okay. En vroeger vir ons in 'n som nie 'n middelpunt gee nie en dan kan ons dit daai net. Ja. Jy gaan nou sien by die huiswerk as ek hom nou vir jou gaan uitdeel. Hierso onder. Kyk daar by nommer 4, né? Dan gaan jy sien daar's geen middelpunt nie, maar dis net jy kan sien dit kom van dieselfde punte af. En dan wys ek jou een van hulle is 50, so dan moet jy weet hierdie gaan ook wees 50 en daar gaan ook wees 50. Maar die belangrike deel is, hy moet van dieselfde 2 punte af. Elke keer 'n omtreksoekie wees. Hy moet op die buiterand. It must be on the circumference of the circle. Okay. Any questions? Right, so I'm handing out this page. It's just 8 sums, nee? Maar hierdie hele bladsy is jou huiswerk. 8 sommetjies is vinnig. Okay. Wie wil uitdeel? Okay. Maak hom in jou boek en dan gaan jy dan nou begin, hè? En jy gaan nou vir juffrou